As jy 'n ding wil chip, nee, van biomassa ontslaa raak, daai tipe van goed. As daar net een plek waar jy stop, nee. ABC. Dis maklik. Ja, ABC is 1 2 3. Africa Biomass Company, nee. Praat jy met Andries, hy gaan my 'n bietjie meer vertel. Al hulle chippers, die hele lot, wat bied hulle vir jou aan, nee, as jy by Nampo kom. As jy by daai Noordek of Suidek bo inkom, moet jy vinnig regs draai. Dan kan ek draai hierso en kuier 'n bietjie. Maar kom ons luister wat het hulle. Andries, like dit? Môre Choppie. Wag, ek het die kamera reg gedraai. Kan maar links ook probeer. Ek leer hom. Sê my eerste ding baie vinnig, nee. Africa Biomass Company, gee my net so vinnige oorsig waar hulle julle regte spesialiteite. So kom ons noem dit herwinning van afvalhout. Baie ouens sê ons moenie afval nie, maar enige hout wat soos in jou forestry bedryf, jou slash of daar's skryf mooier Afrikaanse woord, ons boerdery snoeisels. So enige uitskot afvalhout, kom ons noem dit. Dis waar ons inkom, ons verwerk dit of dit nou met klein toerusting is en dan almal weet ons doen die groot kontrakwerk. So ja, ons herwin biomassa. Dit is eintlik wat ons doen. Maak hom fyn en maak hom klein. Maak hom fyn en dan veral wat 'n applikasie is, daar's hordes applikasies vir dit natuurlik. Nou, ek dink ons begin so vinnig hier by die mulchers, nee, en dan gaan ons by die chippers deurhardloop. Nou, wat was dit so 3 jaar terug wat julle hierdie goeders begin Ja, launch 3, 4 jaar. Dis ja, ons is al tydjie aan die gang met Ja, want ek het hom al 3 jaar terug het ek al by Agritechnica gedoen. Yes. Toe ek moes vir daai dis mos Spanjaard. Dis Spanjaard daar geken. Hulle Engels is ook nie maklik nie. Nee, dit omtrent soos myne. Yes, dit presies. Nee, my Engels is moeilik. Ja. Wat is die hoe doen hierdie masjiene in die veld? Want die een ding wat ek gesien het is die ding is gebou. Jy kan maar seker 'n teerpad ook om met hom gaan slash as jy regtig lus is. Ons self sit met 'n kontrakspan wat kontrakwerk doen, veral in die sitrus, maar ook in ander bedrywe. Geweldig goed. Ons het masjiene wat 2-3 ure op het. Jy doen mos nou maar jou onderhoud op hulle. Ja. Geweldig goed gebou. Ek dink vir die prys en wat jy kry is daar baie min mulchers op die mark wat meer waarde vir geld bied. En die reeks is geweldig goed. Of dit nou vir die forestry bedryf is, vir die landbou. Hulle het 'n geweldige reeks hidroliese mulchers wat op trekkers gaan. Ons het nou ons is baie opgewonde. Ons het hom net ongelukkig hier nie. Die een wat ons wil amper sê getoets het in die mark, hy's weg. Hulle noem dit die Tiller reeks. Ja. So wat jy moet hom doen, ons het hom gehad daar by Boland Landbou by jou vorige event wat jy was, is hom baie lekker gedemo. Jy sit hom in die grond in klip. As jy klipgrond het, veral in jou wingerde of tussen jou boorde, jy druk hom in. Hy mulch jou klip vir jou. Hy berei jou grond voor, amper 'n saadbed. Jy kan nou letterlik 'n dekgewas gaan plant tussen die rye. Dis wat hy doen en ja, daar sal weer 'n bestelling op pad. Ons is baie opgewonde oor daai spesifiek. Ek laat my dink aan daai liedjie ek werk op die myn want my brein is klein. Ek maak groot klippies klein en klein klippies fyn. Presies wat daai ding nou doen. Jy het hom gesien, ja, so dit is ja, daai is dis regtig iets wat ons opgewonde oor is en soos jy die toetse gedoen en baie suksesvol. Ja, ons het weer van hulle op pad. So ja, hulle het 'n engse reeks. Sê gaan net gou vir my want ek sien hierdie net 'n side discharge besigheid die, nê. Yes. So hierdie spesifiek as jy nou snoeisels het, daar by ons is so vreeslik appels en perskes en alles so. Jy kan om daar gebruik, maar waar hy regtig goed doen is in die wingerd. Jou wingerdsnoeisels, jy kry 'n enkelkant of 'n dubbelkant. Hier is nou vir jou 'n dubbelkant. Tel jou snoeisels op, maal hom fyn en gooi vir hom op die bankie en ons werk met 'n wurm. Ja. So baie groot swaar masjienie. So baie effektief. Hang maar af hoe jou ridges is, maar op hierdie stadium wingerdapplikasie baie goed, maar ook in die vrugtebedryf. En dan het jy ook 'n enkel ene wat ons aan die ander kant het. Wat interessant is hier, as jy nie wil uitgooi nie en jy wil in jou ry los, maak jy die dekplate los. Jy sit daai plate en hy blok jou worm af en hy los vir jou die en dan gaan jy los hom net in die ry vir jou. So en dan jy ook ons het daai ene met 'n side shift as jy bietjie nader aan jou bankie wil kom, kan jy jou masjien skuif. Dit is cool. Hierso is hom, jy kan hierso sien, hierso sit jy. Ek is al baie. Hierso sit jou jack, so jy kan side shift op hom ook en op meeste van hulle ander applikasies het hulle side shift options natuurlik. Hoe hanteer hierdie goed klippe? Ek gaan nou vir jou daarvoor wys die hamers veral. Geen mens wil in klip werk nie, dis nie die goedse aard nie, maar hulle het geweldige. Ek sit met 'n blokpeker net, nê, wat tussen die klippe geplaas. Yes. Nê?
En jou gewone slashers. Nee. Ja. Ek wil nou kom ek vir hierdie Kom jy maar op. hierdie is 'n forestry applikasie. Die landbougoed wil ek amper sê wat jy in die wingerde gaan meer lyk maar baie dieselfde. So as jy naby kan kyk, is 'n radkaste, hulle eie hamers. So geweldige sterk goeie hamer, prysgewys. As jy gaan kyk wat die hamers kos, baie bekostigbaar. Ja. Hierdie een spesifiek is vir die forestry mark of dan nou vir ouens wat groot 'n natuurlike bos wil skoonmaak, die FX. En jy sal sien op sy route, die hamer slaan nie terug teen die drom nie, hy draai nie rondte. Wow. So jy het 'n impak van die hamer teen jou drom wat baie ouens 'n probleem het, dat kraak jou drom later. So Ja, so as hy 'n klip slaan dan gaan hy nog of 'n maar stompel net. slaai. Worst case scenario. Dit is nou op hierdie Hamertjie. modelle. Yes. So hulle het 'n bietjie gedink daarso en dan jy sal sien jou rotor is in amper gesê 8 hoeke gevorm. Hy veroorsaak 'n vakuum wat jou materiaal ook bietjie beter optel. So hierdie is hulle het regtig gedink as hulle masjiene bou. Dan 'n ander ding, nee. Wat my nogal impress het, was hulle bou hulle eie radkaste. Hulle cast al hulle radkaste self en weet jy, dis nou die groot ding, baie maaltjies daar buite, die ouens koop radkaste in, hulle gebruik parte van 'n ander verskaffer af. Hierdie ouens doen alles self, eie hamers, eie radkaste. En hierdie is dis wat hulle doen. Dis wat hulle doen. Hulle doen net Al balsers. 35 jaar, dis wat hulle doen. So Jy sien ek sê altyd nee, as jy dinge wil koop, gaan kyk wat is die spesialismaatskappye wat daai ding doen, nê. Want as daai al vir 35 jaar kan survive net om balsers te maak, nê. Dan moet hy iets reg doen. hulle is regtig, as ek herhaal dit net weer, waarde vir geld. Ek dink regtig daar's baie min ouens wat by hulle kom vir wat jy kry. Nou, Baie bekostigbaar. kyk en as ek dit so kan stel, ek meen julle het 'n passie vir hierdie tipe van. Ek meen dis al wat julle doen, Ons nê. lewe uit, ja. Letterlik, nê. So as julle bereid is om julle naam agter 'n ding te sit, dan beteken dit julle het die huiswerk gedoen. Presies. En ons werk self ook met hulle en dit sê baie en jy weet hoeveel kontrakwerk doen ons en ja, dis wat dit is, ons gebruik se rats. Dit hallo. Uitstekend. Okay, Ja. dan kom ons gaan gou so vinnig hierdeur hulle, dan julle kleiner chippers. Hierdie en is dis nou maar- ja, hulle is ook al so 3 jaar wat is op hulle begin het. Ons doen eintlik mos nou die groot masjiene, maar die aanvraag op kleiner eenhede was van so aard dat ons besluit het ons moet ook in die mark inklim. Ons noem dit die meerkat reeks. Jou kleiner, dis semi-industrieel, kommersieel, dis vir ouens wat of residensieel, baie van die goedjies, ou wat nou 'n groot stuk tuine daar by hom kan hulle koop. Jou kleiner, ouens wat klein hoeves het, ons het nou al aan ouens wat 'n 10 of 'n 15 hektar perskes byvoorbeeld, dis snoeseltjies wil doen. Hierdie modelletjies is ideaal daarvoor. En ek dink baie van die ouens wat toelaaier plekke het, uitstekende opsie vir hulle want hy's klein, jy kan hom op 'n bakkie laai, Ja. op 'n trailertjie, jy laai hom af en jy verhuur hom. Ons het reeds ouens wat dit doen. En So die- dis 'n En die nice ding van hom is hy kom met sy engine en alles saam. En jy doen nie 'n trekker of Niks iets nodig nie. Hulle doen hulle Ja. Hierso is jou stamgrindertjie. Weer eens, dis 'n kleiner applikasie. Stamp grinder. So as jy nou 'n boom afgesny het iewerster en jy sit hom daar in jou tuin en jy weet nie wat om te maak nie, gaan hierdie om of as jy kleiner skaal kontrak weer doen, gaan hierdie vir jou die Ek het 'n stamgrindertjie. perskeboom wat gevrek het en ek was nou nogal van ek kan hom nou afsny, maar wat doen ek nou met daai blerrie stomp? Dis nou wat hy doen. So jy vreet op natuurlik die bandits is 'n baie groter meer industriële styl en hierdie is nou weer vir ouens weer eens wat op kleiner skaal wil werk met dit. Daai kant dit is 'n lock splitter, so ouens wat vuur maak, Ja. hout vervaardig of verskaf. Hierdie is Ek het 'n paar jaar terug so ding nodig gehad. Oor dit sou my dit dalk was my houtmaak besigheid 'n sukses gewees dan. Ja, ook hier tot 12 wil jy nie meer bylkap hier. Yes. Nou, dan ja, hierdie is 'n 26 ton. Ons doen 'n 40 ton ook. Ons het baie ouens wat soos jy klein skaal hout maak in die Karoo. Daar loop 'n klompie van hulle ouens wat die rivierdorings uithaal. Dis 'n bron van inkomste. Ja. Dan koop hulle vir hulle so 'n dingetjie vir regtig baie geld hier en jy staan 'n kappie heeldag hout. Hy maak jou werk vir jou aansienlik makliker. Dis presies daai besigheid. Okay, en dan het julle Badger reeks, né? Nee? Right. So die Badger reeks, dink is ook omtrent nou is derde jaar. Wat is regtig hulle in die mark het. Terwyl ons nou dit is Badger Bandit. Ja. Nee. Kom ons Verduidelik kyk gou my so bietjie. vinnig die agtergrond. So Bandit 'n drumstyle chippers was hulle kleinste chipper 'n 300 mm gewees. Die Suid-Afrikaanse mark soek tussen 150 250 sa
regtig 'n groot aanvraag vir daai groot drumstyle chippers. Wat ons toe gedoen het, Bandit het gesê is reg, ons het 2 gebou in 'n container vir Bandit gestuur oor see, want dis op hulle heeltemal op hulle design gebou, want die Bandit brand ons almal weet die kwaliteit en hoe goed hulle werk. En hulle het gesê 100% gebruik dit. Ons wil dit net onder ons eie naam bemark en ons dis dan deel van ons hele badge reeks. So dis eintlik maar net 'n kleiner Bandit. Dis op hulle baie suksesvolle design. Dit is presies wat hy staan en dis onder ons naam. So ons kry hom nou van ons bemark hom as 'n 6 duim of 'n 6 PTO of 'n 6 diesel of 'n 6 petrol. Maar sy wat hy kan inneem, sy diameter is 175 mm, so dis 'n bietjie groter as 150. So hy kan bietjie meer vat as die 6 duim. Ons doen hom in 'n PTO, ons doen hom in 'n diesel. Hier staan 'n dieseltjie, 50 pk Perkins of dan jou PTO opsie vir agter jou trekker. Uitstekend. Ja, en jy weet, mense dink nou nie so daaraan nie, maar jy weet in die verlede was solank ek hom agter die trekker kan sit in PTO, nee, maar jou meganisasiekostes, jou trekkers het so duur geraak. Jy wil nie meer 'n trekker agter hierdie ding sit nie. Nee, dis altyd 'n keuse vir ons. So baie ons sê hulle wil nie nog 'n engine onderhou nie. Baie ons sê hulle het nie 'n trekker wat hulle kan gebruik want hulle spuit en daai tipe van ding. Dan koop jy vir jou PTO of 'n engine. So dis jou keuse. Die prysverskil. Dis amper die goedkoopste trekker wat jy gaan koop, nee. Dit is so. So ons het gister hier 'n gesprek met kliënte hier by hierdie masjien gehad. En elke ou moet besluit, hoor ek het 'n trekker wat ek kan afstaan, hy kan daar staan heeldag saam met die chipper. Of ek koop 'n engine model en hy kan op sy eie staan met chip. En jy weet die probleem van die ou trekker, nê? Sy PTO werk gewoonlik nie. Ja. En die horsepower as hy 50 is ook nie meer 50, dan is dit dalk 30. So. Ja, het hulle 'n paar perre ontsnap deur die jare, Precies. Maar ja, ons grootste verkoper in ons Bandit en Badger op hierdie stadium by verre is nog steeds PTO, want die aankoopprys is goedkoper. En die ouens soos ek sê, wil nie altyd nog 'n engine onderhou nie. So, maar dis 'n keuse, elkeen se keuse. In hierdie tye is dit dalk iets wat daadwerklik gaan verander, nê. Okay, en dan het julle Bandit reeks wat dan net watse sizes. Ek dink almal ken die Bandit, maar ek wil vir hierdie ene gou wys. Dit is nuut. Dis die eerste keer wat hy uitkom uit die storie uit dat iemand hom sal sien. Jy sal sien is 'n nuwe produk. Ek wou net sê nee, maar kyk jy gaan my ek weet so min nee, jy gaan my moet sê. Kom ek ja. Hy lyk geel. Kom ek almal ken nou al die Bandits. So wat ons gedoen het, ons doen ons Badger reeks soos die 6 duim en 8 duim. Toe het ons gegaan, hierdie is die as jy oor see gaan die entry level 12 duim chipper eintlik. Ons bemark hom as die 10XC. In daai segment het ons dan nou ook 'n 10 duim chipper, maar hy kan ook 300 mm dan nou in werklikheid doen. So om hy prys bracket vol te maak, het ons nou die entry level 12 duim chipper en daarna gaan jy weer oor na jou ou wat almal beken in die baie gewilde 12 XPC. Die groot verskil tussen die twee is eintlik maar hierdie het 'n enkel oversized in-feed roller in. Ja. Wat daai net 2 het. Daai het 'n hidroliese silinder op sy slidebox wat die enetjie nie het nie. Ons is besig om te werk aan 'n bietjie meer eksklusiewe ene op hierdie kos moet so wat 'n bietjie extras gaan hê. Jy praat van 'n slidebox asof ek weet wat dit is. Kom ek wys gou vir jou. So dit is Bandit gepatenteer en dit is 'n groot deel van hulle sukses. So die slidebox is hierdie gedeelte, jou top roller wat invoer. Sit op hierdie slidebox wat dan nou van 'n hidroliese silinder af werk. So hy maak oop. Ek weet my beerings kry. Nee. Hy maak nou oop toe daai top roller. Ja. Hy sit bo wat ons noem daai slidebox. Yes. So laai silinders te maak oop toe. Jy dan jou hidroliese silinder. En daai twee goeders draai. Dis die ding wat hom deurvoer. Hulle albei draai, die motortjies gaan jy sien sit aan die ander kant lyk soos daai, ons kan nou gaan kyk. So hierdie slidebox skuif op as jy hout inkom, die oomblik wat jy teen daai rollers druk. En dan kan jy as jy hout het wat bietjie moeilik deurgaan, het jy dan ook 'n hidroliese reverse, wil ek amper sê wat die hout afdruk. Of as jy groot hout het, kan jy met hierdie handvat sal jou slidebox oopmaak volgens die grootte van jou hout. En dit is eintlik 'n groot deel van Bandit se sukses op hoekom hulle chippers so lekker werk. Ja, so dis die verskil. Jy gaan sien daai net 'n enkel roller, maar jy sien dis 'n baie groot roller. Maar het die en dit is die nuwe gedeelte wat hulle nou bygesit. Nee, dis die tradisionele ou ene. Hierdie is nie vir ons in Suid-Afrika. 'n enkel roller, maar soos ek sê, dis 'n oversized roller. En hulle werk baie goed. Dit gaan maar oor prys ook. Nou het ons daai segment was dan nou 'n 10 duim wat eintlik 'n 300 mm chipper ook in die mark het. So ons het nou 6, 8, 10, 12, 15. So daai leemte wat daar was is nou gevul. Afhangende net van jou behoeftes, né? Yes.
Ja, dan daai dik chipper wat julle nou hierso het. bietjie ja, groter ene. jy het hom ook al gesien. Eintlik die kleiner enetjie was gaan nou om te stap. Hierdie is nou net 'n bietjie 'n frisser ene. Dis 'n 172 per krag Perkins. Dis 'n 18 duim chipper, met ander woorde 450 mil. En weer eens baie uniek. Enige plek buite die Suid-Afrika, as jy gaan in die wêreld, jy gaan soek, hom gaan jy hom nie kry nie. Dis net beskikbaar in Suid-Afrika onder Bandit se naam. So wat ons gedoen het, dis 'n gewone 18 duim handvoer chipper. Ons het sy invoergedeelte afgehaal. Daai hele ontwerp agter word deur ABC gedoen sodat hy 'n staal invoer konveier wat dan nou eintlik hierdie ding 'n klein hultree chipper maak. So jy kan hom meganies met 'n excavator voer, want Ja. as jy nou kom kyk hier 450 mm bloekom. Yes. As jy hom nou met die hand moet voer heeldag, gaan dit nie gebeur nie. Kom ek sê dit vir jou So- so nee. Ek dink nie ek het arbeid wat so sterk is nie. So ons het nou essensieel gegaan en wat jy in 'n Bandit se reeks as 'n ultra chipper gaan sien, kan jy nou 'n 18 duim by ons kry. En dis die enigste plek in die wêreld waar jy gaan kry 'n Bandit. So dis baie eksklusief. Enetjie wat aan die ander kant staan is net die 15 duim weergawe, Ja. of dan nou 380 mm. Selfe beginsel daarso. Om daai ou heeldag met die hand te voer is onmoontlik amper. So jy kan hom nou met 'n excavatortjie met 'n grab op, kan jy nou jou een met 'n remote op 'n excavator kan nou eintlik daai hele operasie En hardloop. dan hardloop hy. So dit is baie uniek. PTO's ook, daar bestaan nie PTO's buite Suid-Afrika en Bandit nie. Dit is eksklusief deur ons gebou. So ja, ons verander is goed vir wat ons toestande in Suid-Afrika is. So kort en die lang van die storie is, as ek enige biomassa probleem het, Wat afgebreek en verwerk moet word in watse vorm ook al. Ons het onlangs 'n billeter gebou vir die charcoal mark en Ja. wel is ook al weer 2 of 3 jaar terug. Wat ons het gesê het, hulle moet 'n meganiese metode kry om die hout te knip om in hulle oonde te pak vir die dis van scratch af design. Die Badger billeter, die ouens kan gaan kyk op ons webwerf. Dis 'n geweldige masjien. Ek het nie al so groot billeter gesien op nie eens op Google nie. So ja, dis as daar 'n behoefte is, moet ons 'n ingenieursafdeling, dan gaan sit ons en ons ontwerp vir jou iets en maak 'n plan. wat hoe die kettingsaag nou verdwaal hiernatoe? So as jy nou hier op Nampo besluit, jy wil nou een van die Badgers koop, enige van die Badger modelle op die stand, kry jy nou dis so R10,000 gee vir jou kettingsaagie. In Woester is ons die agente vir Husqvarna. Ja. Gee vir so daai pakkie vir Nissan, so dis so R10,000 se extras wat jy kry as jy Badger enige van die modelle koop. Op die Bandits, daai lock splitter wat ons nou gekyk het. Yes. Gee vir jou lock splitter saam met jou saam jou chipper weg as jy een van die chippers op Nampo koop. Gee jou eie braai uit man. Ja, kyk jy kan die groter goed gaan nou braai toe en dan kan jy die res chip met die chipper. Dis die idee. So ja. Klink vir my reg. Andries, dankie baie. Groot plesier so baie dankie. Right, sir. As jy vanuit wil ontslaa raak, dan weet jy Africa Biomass, nee. Dan kuier vir hulle hier by Nampo, hier in die saadplotte se kant en dan kan jy ook 'n ding, love chip. Dis die van Farm Spice af tot volgende keer. Groete.